Maar okay, Jacques, vertel ons, wat kan ons verwag hierdie naweek? Okay, so die naweek, Namibië se Arabierperdtelers maak gereed vir wat vir hulle die spoggeleentheid van die jaar vir hulle is. Die nasionale kampioenskap van die Arabierperdtelersgenootskap in Namibië. Dis 'n kans vir telers om hulle perde en hulle harde werk aan beoordelaars en die publiek te wys, en die energie as jy daar so is, gaan aansteeklik wees. Wonderlik, wonderlik. 60 perde. Ek verstaan die publiek is welkom. Waar gaan die geleentheid gehou word? Die publiek is welkom. Hulle word hartlik uitgenooi en dit is 'n volle dag. Maar as jy daar wil gaan kuier, dit is by die Rolei Equestrian Center. Dit is so net buitekant Windhoek. So as jy nou van Windhoek af Okahandja toe ry, net voordat jy Elisenheim kry, dan kry jy aan die linkerkant Neo Paints. En dan, soos wat ek nou gesien het op die kaart, dan draai jy nou net voor Neo Paints kan jy links draai en dan ry jy daar agter hulle verby en daar agter is die Equestrian Center wat daar so is. Okay.